Indien u in die winter vir die hand iets soek om te doen, is u welkom om die Braaigroepse blokkiesprojek te ondersteun. Wol kan by die kerkkantoor opgetel word, of u is ook welkom om skenkings van wol of donasies na die kerkkantoor te bring. Goeiedag allemaal, baie welkom hier bij ons eredienst so op die lig. In hierdie tyd is ons maar weer terug bij ons online eredienste. Mag die Here ook bij hierdie geleentheid voor ons baie goed wees en ons seën met sy teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Ons slaan ons oë op naar die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here, hy wat hemel en aarde gemaakt het. Amen. Geliefdes, ons groet u in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en mag sy teenwoordigheid u vul vandag. Amen. Wanneer ons dan so voor die Here onszelf verontmoedig het, dan hoor ons die wonderlijke woorden dat hy ons sonde vergewe het. Al was ons sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos wol, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos sneeuw. En hy het die saak uitgemaak tussen ons en om uit versoening gebring. En daarom kan ons ook hiervandaan voortgaan met die wete dat ons verhouding met hom herstel is. En dat ons as nieuwe mense ook hiervanaf kan voortgaan en ook die week kan ingaan as mense wat vernieuwe is. Kom ons lees vanmorgen uit Markus 6 vers 1 tot 13. Die vorige gedeelte het ons gezien hoe Jezus een vrouw genees het, Jairus' dochterkie, en dat hij hulle aangemoedig het om te bly glo, en dat ons gehoor het dat ons ook moet bly glo. Kom ons lees wat gebeur volgende met hom. En hy het van daar af vertrek en na sy thuisdorp gegaan. Sy disciples het hom gevolg. Toe die Sabbat aanbreek, het hy die mense in die sinagoge begin leer, en baie van hulle het wat hom gehoor het, van hulle wat hom gehoor het, was verwonderd. Hulle het gesê, waar kom hy aan hierdie dinge, en wat er wysheid is aan hom gegee, dat sulke krachtige dade deur sy hande plaasvind? Is hy dan nie die skrynwerker, die seun van Maria, en die broer van Jakobus, Jozus, Judas en Simon nie? Woon sy sisters dan nie hier onder ons nie? Hulle het aan hom aanstoot geneem. Jezus het toe vir hulle gesê, een profeet is nie sonder eer nie, behalwe in sy thuisdorp, binnen sy familiekring en in sy huis. Hy kon nie een enkele krachtige daad daar verrig nie, behalwe dat hy een paar siekes gezond gemaakt het, deur hulle die hande op te leen. Hy was verbaas oor hulle ongeloof. Hy het by die dorpies in die omgeving rondgegaan en die mense onderrig. Hy het die 12 nader geroep en begin om hulle 2-2 uit te stuur. Hy het vir hulle gesag oor die onrein geeste gegee. Ook het hy hulle beveel om niks vir die pad saam te neem nie, behalwe net 'n wandelstok, nie brood of 'n reissak of geld in die gordel nie. Hulle kon wel sandale dra, maar, het hy gesê, julle moet nie twee kledingstukke aantrek nie. Hy het ook vir hulle gesê, waar julle in 'n huis ingaan, bly daar oor, totdat julle weer daar vandaan vertrek. Maar as 'n plek julle nie verwelkom nie, of die mense nie na julle luister nie, gaan daar vandaan weg en skud die stof van julle voete af, as getuienis teen hulle. Hulle het toe uitgegaan en gepreek, dat die mense hulle moet bekeer.
Hulle het baie demone uitgedryf en baie siekes met olyfolie gesalf en gezond gemaak. Kom ons bid saam. Here, maak oop ons hartse poort. Maak ons ontvanklik vir u woord. Dat u ons daaruit kan leer. Dat ons ook daaruit ons kan bekeer. Amen. Kinders, ons het nou hier gelees uit hierdie gedeelte en kom sit saam met my en dan kom luister julle na hierdie volgende woorde. Hallo julle, kom sit gerus hier by my. Al die kinders, kom hoor, wat het ons gelees nou hier uit Markus uit? Julle onthou, ons het gelees van Jesus wat daar in Nazareth was en toe hou die mense nie baie van hom nie. Nou wil ek by julle hoor, wat is die boodskap, een story wat jy baie van hou en waaroor jy baie opgewonde is? Julle kan maar gerus sê. Weet julle, Markus vertel vir ons dat Jesus een baie goeie boodskap het en sy boodskap is, hy is die Here oor die hele aarde. En hy is so opgewonde daaroor, hy leer sy disciples dit ook, en dan gaan hulle, en hulle gaan vertel ook vir die mense. En dan gebruik hulle daar die woord, bekeer julle. Bekeer beteken draai om en ga na God toe. Bekeer beteken, kyk bietjie en sien, Jesus is regtig koning, en julle kan dit glo. En nou wil ek vir julle sê, julle kan regtig glo dat Jesus die koning is oor die hele aarde en alles waarvan ons weet. En dit is een wonderlike boodskap wat ons elke dag onszelf kan aan help onthou. Mag het goed gaan met julle hierdie week. En onthou, Jesus is koning oor alles. Gemeente, ons het baie dinge wat met ons gebeur in hierdie tyd. Ek is so bewus van soveel mense wat baie verliese het. Behalwe vir die afsterwe van geliefdes, of mense wat ons ken, het ons ander verliese ook. Ons beleef dit op baie terreine. Sommige van ons finansieel, anders sommer net aan ons vryheid. En in hierdie proces kom daar een pyn in ons hart. Is die gevaar dat een mens so besig raak met hierdie verliese. Baie keer sommer net omdat jy ook jou eer en jou respek in die samenleving verloor het. Ander keer is dit sommer net omdat mense ook baie wreed teenoor jou was en jy jou selfrespek verloor het. En dan bly een mens stop hier oor. Dit bly in een mens gedagtes draal. En dis dan wanneer ons by hierdie gedeelte iets lees van wat met Jesus gebeur het. Kom ons onthou net weer, wie is Jesus? Julle aan die begin van die Markus Evangelie hoor ons, hy is besonder. Hy is God wat met gesag kom praat. En wat doen hy graag? Hy gaan graag na die sinagoge toe. As hy op straat is, dan doen hy dieselfde ding as in die sinagoge. Hy leer die mense. Terwyl hy hulle leer, doen hy ook 'n paar dinge. Hy maak mense gesond. Hy help mense op 'n nuwe pad, selfs daai gesond maak. Is eintlik 'n herstel, 'n bring by dit wat sy lering is. En wat sy lering, ons lees dit in Markus 1, wanneer Jesus sê, in sy kort preek, die koninkryk van God is hier by julle. Bekeer julle en glo die evangelie. Keer terug na God toe en glo hier die evangelie. Wanneer Jesus die mense in Nazareth hierdie dinge leer, dan kom sê hy vir hulle,
draai terug naar God toe. Glo die evangelie, glo God is hier by julle. Glo, Jesus is die Here. Nou sien ons wat gebeur het in Nazareth, waar Jairus op sy knieën voor die Here val, en waar die vrou wat aan bloedvloeien gelei het, sê, as ek toch maar net aan sy kleren kan raak, die totale geloof wat daar was. Nou kom hy by sy eie mense, wat sê hulle? Nee man, ons ken hom. Ons weet wie sy pa en sy ma. Wat hou hy homself so vernaam? En wat gee hom die reg om hierdie wyse woorde vir ons te kom vertel? Ons ken hom man, hy moes eintlik ook 'n timmerman gewees het. Hy moes eintlik ook maar so 'n handyman gewees het wat van dorp na dorp reis. En nou kom hou hy hom slim hier by ons. Ons sien by hulle ongeloof, waar ander mense verbaas was oor Jesus se wonderlike woorde. Is hierdie mense vol ongeloof. En hulle, Jesus is verbaas oor hulle ongeloof. So baie keer in ons gedagtewêreld verloor ons hierdie wonderlike konsep. In ons beleef van ons verliese, vergeet ons wie Jesus is. Raak ons so besig in ons gedagtes oor wat ons nie meer het nie, dat ons vergeet om te onthou wat ons wel het in Jesus. En wat het ons in Jesus? Precies dit. Hy is die teken daarvan, hy is die bewys daarvan, dat God sy koninkryk hier op aarde kom vestig het. Ons vergeet dat hy die koning is, wat ons lewens beskerm en vir ewig oppas, soos Paulus in Kolossense 3 sê, dit beskerm. Dan een lewe wat vir ewig duur en nie net vir 'n kort tyd hier op aarde is nie. En as ons vanmôre net so 'n bietjie kan stilstaan daarby, net kan onthou hoe kosbaar hierdie boodskap is wat Jesus gebring het. En dat ons met geloof en met ons gedagtes gevul oor sy heerskappy, sy koningskap, sy God wees, dat ons dit werklik in ons harte beleef. Nou is my vraag vanmôre, glo jy dit? As 'n bewys dan van met watter gesag hy optree, stuur Jesus hier die disippels van hom, 2-2 uit. 2 omdat hulle mekaar kan ondersteun, maar 2 om te bevestig dat wat hulle sê die waarheid is. En wat vat hulle saam? Niks nie. Daar's niks wat hulle op hulle pad saamvat, behalwe die nodigste nie. Kom hulle met eer? Kom hulle met blink? As 'n mens net dink, wie stuur hulle? Die God van die heelal, die Here wat alles geskep het, stuur hulle. En die manier hoe hulle kom, is nie met die blink nie, want die blink gaan verby. Maar die boodskap bly. En daarom moet hulle nie geken word aan wat hulle aan het nie, maar eintlik geken word aan wat hulle sê en wat hulle leef. En wat doen hulle? Hulle kom vertel presies wat Jesus gedoen het. Dit wat hulle vir mense bring, is om te sê, bekeer julle, keer terug na God toe. Keer terug na God toe met die geloof wat ons het in ons Here Jesus. Dat die Here nie verbaas is oor ons ongeloof nie. En dan keer hulle terug en wat kom vertel hulle?
hulle kon vertel dat precies dit wat Jezus gesê het, ook vir hulle waar is. En dat Jezus se doen en late ook hulle doen en late is. Soos Jezus onrein geeste reinig, soos Jezus demone beheer, so doen hulle. Soos Jezus die boodskap bring, bekeer julle, so doen hulle. En dan kom hulle terug. En dan sê hy, as julle by 'n plek kom wat julle nie aanvaar nie, maak soos die mense in Oud-Israel. Toe hulle van ballingskap af teruggekom het, het hulle die stof van Babel van hulle voete afgeskud en hulle sandale skoon gemaak, dat daar niks aan hulle voete meer sit wat hulle kan herinner aan Babel nie. Sluit af met die verlede. Ons is nou in die koninkryk van God, waar ons allemaal rein is, waar Jezus ons rein gemaakt het. En dan hoor ek iets van die Here Jezus wat vir hulle sê, as julle uitgaan en gaan preek, doen preek net wat ek gepreek het. As julle uitgaan om te doen, gee ek julle dieselfde gesag as wat ek het. Die gesag oor alles. Vooral as hy dan sê, hulle het gesag oor demone. En in hulle wereld was demone net onderkant God. En Jezus kom sê, julle het gesag oor die demone. En nou hoor ons, as hy met ons besig raak, as ons hierdie evangelie van Jezus glo, dat ons ook hierdie wonderlike boodskap het waarmee ons uitgaan, en dat ons as kerk van die Here Jezus ook hierdie wonderlike woord het, dat ons kan afskeid neem van die verlede, afskeid neem ook van ons verliese. Belangrik dat ons ook dit wat ons verloor het, sal verloor. En dat ons sal opstaan met die wete dat die Here alle gesag het. En omdat ons dit glo, kan ons dit uitleef. Sê ons lyf dit, sê ons doen en late, alles sê dat ons onwrikbaar in die Here glo. En daardie geloof maak dat ons 'n ander uitkyk het op die lewe en 'n ander manier van doen het. En nie bly top in die verliese nie. Mag ons opgewonde bly oor hierdie wonderlike boodskap. Mag ons nooit gewoond raak om net te sê, ag, ons ken dit. Dit is ou nuus nie. Maar mag hierdie nuus altyd goeie en nuwe nuus bly. Mag die genade wat ons Here Jesus vir ons gee, vir ons altyd 'n wonderlike genade wees. Kom ons bid saam. Here, voor U kom lê al ons vrees en twyfel. Voor U lê ons ydelheid neer. Voor U wil ons ook ons hartseer en ons seer kom af lê. Nou weet ons, dit gaan nie net uit ons klere uit nie. Maar help ons om anders te dink ook oor onsself, waar ons is. Help ons om vir U raak te sien. Help ons om U koninkryk te sien en dit te glo. Mag ons U God wees, ook weer ervaar vandag. Mag U ons optel en dra die toekoms in met U as oorwinnaar wat opgestaan het. U wat nuwe lewe gee, U wat ons lewe veranker by U in die hemele. Dankie Here dat ons vandag kan terugkyk na baie seëninge, dat ons wonderlike belewenisse het van U liefde wat sigbaar is. Maar ons bid ook vir hulle wat so hartseer is in hierdie tyd en wat nie gaan ophou hartseer wees binne die volgende kort tydjie nie, maar dat ons te midde van die hartseer ook U oorwinning sal beleef. Dit vra ons
omdat ons onwrikbaar in U glo. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en dan gaan ons hier vanaf as nuwe mense, mense wat met hoop lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is met ons. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.